As ons dink oor in terme van beroepsgesondheid en ons dink in terme van ons atmosfeer en dit wat ons doen as mense, het ons maar, of die meeste mense nog die gewone konsep in hulle koppe van die hemel, wat daar bo is, wat ons geen idee het van hoe dit eintlik maar lyk nie, en dan het ons die aarde en dan het ons die hel hier onder. En dit wat ons nou doen is die belangrikste in alles, in hierdie totale spektrum. As ons praat oor ekologie, dan gaan dit maar eintlik oor 'n verhouding wat die plant en die mens en die dier het binne in hulle omgewing. So as ons dit nou moet neem, dan sê ons daar is die mense en dier en die plant en hulle verskillende omgewings, en dit integreer ons dan uiteindelik in die onderste gedeelte wat 'n geweldige kompakte en 'n geweldige interessante gebied is waarmee ons werk. Nou ons werk nou net gedeeltelik, gaan ons nou kyk na die spesifiek gedeelte wat gaan oor beroepsgesondheid en veiligheid, en spesifiek dan ek as mens in my werkomgewing.